Ek het vanoggend my boodskap getitel, ek het vanoggend so 'n simplistiese boodskap, wat ek hierdie week opgedeel het by die Bybelskool terwyl ek daar bedien het, maar ek glo werklik dat die woord is een wat elkeen moet hoor. En terwyl ek hierdie week in die sit en ek bedien hom by die Bybelskool, dog ek myself, ek moet hom Sondag preek, en ek sê vir my vrou, ek het vir jou 'n preektitel Dinsdag. Dus ek meen so vroeg al 'n preektitel gesing het op die groepie, want ek voel dat die Here my vanoggend wil challenge om manne en vroue uit te daag en ook op 'n simplistiese manier 'n voorstelling te maak van dit wat in ons seisoen aangaan. Wie hoor altyd van die generational curses en family curses en al die dinge wat ons deurgaan. En ek wil vanoggend vir jou so simplisties oopmaak en ook verduidelik hoe ons dit breek. Dit is so simpel dat die woord gee al die oplossings. Dit is nie 'n big deal hoef te maak van die duiwel en al sy dingetjies en sy stringetjies nie. Maar dit is 'n verwagting kan hê dat God 'n beloner is van die een wat hom soek. Amen. So as jy vandag vir Stefan sien, hy gaan net deurloop en foto's neem heeltyd, want ons gaan redelike visuele een hê. So ek wil jou vra om terwyl ek die woord getitel het, ek hom getitel as Breaking the Chain. Ek kon net nie 'n boldcutter kry nie. Ek het vanoggend regtig geglo ek het 'n boldcutter in my kas en toe ek hom soek, toe weet ek is of my skoonpa of Aak of een of ander goeie vriend van my wat alweer my tools kom leer het. Ek is nie 'n handyman, so ek kom nooit agter ek die tools verloor totdat ek die dag soek nie. En ek soek het omtrent nooit. En dan soek ek die boldcutter en ek dink myself, en as ek moet inspans, ek mag gebruik 'n grinder. 'n Grinder gaan nie werk in die kerk nie. Maar ek gaan vanoggend so prakties as moontlik vir jou probeer voorstel. Kom ons kyk net so vanoggend, so ek wil hê vanoggend wanneer ek praat oor ketTINGS en dit wil ek hê dat jy moet verstaan dat die vyand se doel het die Bybel sê die dief het gekom om te steel en te verwoes. Amen. Hy het gekom om dood te bring. Nêrens in die Bybel kan jy vir my wys dat Jesus kom en sy doel was om dood te bring. Hy sê as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Ek praat altyd daaroor. So hy word hierdie blueprint van iemand wat sy hart is om goed te doen. Wat sy hart vir ons is en nie teen ons is nie. En vanoggend as ek praat ook oor ketTINGS in jou lewe en dit wat aangaan, wil ek hê dat jy moet verstaan dat soms bevind ons onsself in 'n plek en 'n posisie waar ons so inadequate in onsself voel en so onseker in ons eie ways voel en dat ons baie keer ewen vir ons kinders raad gee, maar eintlik het ons nie 'n klou wat ons doen nie. Wie van julle is daar? Jy weet my seuns raak nou so half tieners en so af en toe sal Joshua kom en dan sal hy comment maak en sê vir my sê jy raak oud. En jy doen dit op 'n ou, dan dink ek myself, Jesus, ek is maak nie saak wat jou opinie is, ek is nog steeds die coolste ou wat jy ken. Okay? En dan kyk hulle na hierdie een of twee grys baarde wat jy het in jou baard en ek het regtig nog net 3 of 4 van hulle. En dan sal hulle comments maak op dit of die manier hoe jy jou foon oopmaak. Jy weet alles gebeur nie te natuurlik en wie se tieners weet net altyd beter as hulle. Amen. En dan vergeet hulle wie betaal hulle selfoonrekening. En dat jy dit op enige tyd kan blok en kan terugvat en wie like die magspel? Amen. Dis so enige van julle ons gaan vanoggend ook daaroor praat. So kom ons kyk net gevinnig ou Paulus skryf in Handelinge 26 vers 19 hy sê and Paul said I would wish kan julle op die bord sien? And Paul said, I would wish to God that whether in the short or long time, not only you, but also all who hear me this day, might become such as I am, except for these chains. Except for these chains. Hier is dit handeling, ons lees hier in die boek van Handelinge, maar jy gaan dit sien die boek van Philemon, jy gaan sien in die boek van Efesiërs, Kolossense, is alles boeke wat hy geskryf het terwyl hy in die tronk was. En wie van julle weet nog wat beteken die woord 'n paradox? OK, ek gaan dit vir julle nou verduidelik. Ek kan sien hierdie klomp ouens moet se confused aankyk. Ek beloof ek het nie gevloek in die kerk nie. Maar dit sê net vir my baie min van ons het matriek gedoen. ons het baie van ons het Afrikaanse matriek gedoen. Halleluja. Handelinge 28:20. For this reason therefore I requested to see you and to speak with you for I'm wearing these chains for the sake of the hope of Israel. Klink dit nie vir jou radikaal nie? Dit klink so amper half of vir die movie. Wie die movie Braveheart gekyk? En dan was jy, wie was mal oor dit? Wie was offended? Daar wil hulle skoorts optrek vir die vyande. Okay? Wie weet of ek praat? Okay, nou die gevolg is dit is, dat daar's iets bruiw in ons, maar Paulus maak 'n stelling, hy is besig om te praat oor ketTINGS, en op hierdie stadium kry hy nog nie regtig die gemoed optel, oor hoekom praat hy oor hierdie ketTINGS, en hoekom wens hy dat ons eintlik soos hy is, hoekom moet ons ook gevangene wees, want hy verstaan iets omtrent dit wat God wil kom doen, en hy gaan dan vir jou oopbreek. Kom ons kyk in Filippense 1 vers 12, I want you all to know, brothers, that was what happened to me, has really served to advance the gospel.
En waarvan hy praat is, is ewe skielik lees jy van Paulus, en Paulus is besig om briewe te skryf, waarin die Gees van God om so kompel en so druk, dat hy moet die briewe skryf uit die tronk uit, met swaar kettings om sy arms. En met kere is die kettings te swaar op sy arms, en sal hy een van sy ouens soos John Mark kry, om die boek verder te skryf, en om klaar te maak, want het raak vir hom te moeilik, en sy fysische lichaam, soos wat hy ouer word, word net belas. Amen. En dan sien jy hoe Paulus in die situasie sit, en dan skryf hy iets van die tronk af uit aan mense wat vry is, maar daar waar hy sit in die tronk, die paradox, is hy vryer as die ouens wat buiten is. Amen. Wie het al agtergekom dat jy in situasie sit en die dokter sê vir jou, jy kanker, maar jy het meer hoop as die mens wat om jou sit en huil? Of die bankier, hulle het so pas, ek onthou hulle my kar in my huis kom vat uit destijds, sit ek in hulle ry weg met die goed, en ek dink myself, Here, thank you, want vir die eerste keer voel ek so vry. Amen. Wie weet waarvan ek praat vanochtend, ek sê half die enigste ou wat hierin is. En luister wat Paulus skryf, hy sê, that was what happened to me, has really served to advance the gospel. Dat God my in die situasie in laat toelaat het, om in het in te gaan, sodat dit wat die evangelie, die goeie nuus van God, die goeie nuus, dis nie die slegte nuus nie. Hy sit in die tronk en hy praat van the good news of God. Hy sit in 'n situasie waar hy nie weet waar hy môre brood gaan hê op die tafel nie, and he's speaking about the good news of God. Amen. Wie van julle verstaan waarvan hierdie man praat? Ek meen, daar's van die skrywers wat reken dat Paulus seniel was op daai stadium. En dat hulle reken dat hy so mishandel was in hierdie tydperk en in hierdie fase van sy lewe, dat hy nie regtig reguit gedink het nie. Want hoe kan iemand in soveel slegte omstandighede wees en toch so bly wees? Die interessante ding is, jy kyk na die boek Filippense, dan noem hulle dit the happy letter. This is, I'm so happy. Amen. Ek gaan hulle vir julle liedjie sing om daaroor te praat. En luister Filippense 1 vers 13. So that it has become known throughout the whole imperial guard and to all the rest that my imprisonment is for Christ. Weet jy wat is die probleem? Partykeer werk ons deur iets in ons lewe en wanneer ons deur hierdie slegte ding in ons lewe werk wat die eerste ding ons probeer doen is ons wil vir niemand sê nie. Ek hou dit vir myself, ek wil dit vir my sissie sê en ek sê my sissie sê, dan gaan sy vir my ma sê en dis my ma dit weet waaragtig. Then the whole family knows it. Amen. Wie weet waarvan ek praat? So, jy vertel het verseker nie vir Sari en vir Jan nie. So, eindelijk wat jy doen is, jy gaan vertel het vir die een persoon, wat jy eindelijk nie eens rechtig like, maar jy weet like in die geheime. Want uit moet die story uit. I mean, come on, kom ons in die leidheid so. Dis partykeer hoe kerk is. Die kerk werk rechtig partykeer so. En die ouds het so lekker lach, as die ouds het normaal geskinner. Ek joke net. Halleluja, ek joke net. So die kort en die lang is, dit is, hier sit Paulus in, en luister mooi wat hy sê, so that it had become known throughout the whole imperial guard, daar is niemand wat nie weet wat met my aangaan nie, ek is the talk of the town, en allemaal praat van my imprisonment, en hoe ek in die tronk sit, en die pak slaaf wat ek al gekry het, en die vernedering waardoor ek nou die dag was, toe hulle my gesien het, en my oog is so opgeswel, soos die manier hoe die ouens my met die vuis eet, en hoe hulle my liberty van die kant af, en hoe hulle my vervloek en my uithaal, en toch sit allemaal wat inkyk en dink ek is vervloek, maar hulle verstaan nie dat ek is so in lijn met Godse woord, dat die beloftes van God vir my nog nooit meer waar was as nou nie. Want ek is so verlee op die plek waar ek is, ek is so afhankelijk van dit wat God moet doen, dat het nie vir my saak maak wat jou opinie is nie. Dis wat Paulus communikeer op die oomblik, dis wat ons in Engels a paradox noem. Dis wanneer ek en jy by die plek kom, wat ons sit en sê, Here, it really don't matter. Dink my wat om my aangaan, dit maak nie saak wat mense se opinies in die tyd is nie. Want my imprisonment, die feit dat ek in die tronk sit, is nie vir Paulus nie. Die feit dat ek op die oomblik kanker het, die feit dat ek deur hierdie moeilike ding gaan, miskien deur 'n egskeiding, gaan nie oor Matthys nie. Dit gaan oor Jesus. Weet jy dat die Bybel sê dat alles, nie sommige goed nie, alles is vir hom, tot hom en deur hom. Dat dit wat jy in jou ervaar, sê God, die sleg wat jy ook ervaar, is ook vir hom.
En daarom maak ek die stelling dat ek jou nooit ooit sal begewe of verlaat nie. En vooral nie as jy in die moeilikheid is nie. Want dis daar waar ek jou hart ontmoet. Dis daar waar ek saam met jou begin journey. Dis daar wat ek juist my goedheid aan jou bewys wanneer jy dit nie verdien nie. Miskien sit jy hier vanoggend en jy sê Matthys, af staf erop. Ek het so die flippin verkeerde keuse gemaak en ek weet het. Weet jy wat die uiteinde waarvan ek jou wil bevry vanoggend is dat jy jouself nie boelie vir die 40 jaar nie. Maar dat jy sal verstaan dat tot dit gaan God gebruik, want alles werk ten goede mee vir die wat die Here liefhet. Alles. Alles. Matthys, jy verstaan nie, ek was stupid en nou gaan ek deur 'n egskeiding. Kan ek so braaf wees om te sê dat God dit ook gaan gebruik? Dis nie noodwendig wat hy gekies het nie. Sit hy vir jou wou gehaat het nie. Maar hy gaan dit gebruik. Because God is so sold out on you that he won't let you go. Jou slegte karakter, daai lelike dinge wat jy sê, daai manier hoe jou karakter voor in dag kom, God is into you. Met al die issues. Check het vir die oomblik so vir jou vrou. En sê net vir haar, so God is eindelijk met jou ook. And most of the brothers, luister die vers 14. And not all of the brothers, but most of the brothers. Ek wil net, jy moet vir die, sê vir jou persoon langs, jy vat hom in die skouer en sê vir hom. And most of the brothers, dis mense in die kerk, dis mense wat saam met ons loop is family. Hierdie wat hier gebeur, ouens, hierdie is family. Of jy het wel weet, jy hoef nie van die ou te hou nie. Net soos ek nie van almal in my familie hou nie. En ek sê dit vandag, ek herken dit publiek. Nie omdat ek van almal hou nie, maar het maak het nie minder familie nie. Ons het nie, ons te gesegd dat sy bloed is dikker as water. Amen. En so werk kerk ook. So, die uiteinde daarvan, and most of the brothers having become confident in the Lord by my imprisonment. Sê dit vir die ou langs, terwijl hy sy skouer vasthou. Die ene waarvan jy nie hou nie, op die ander kant. Terwijl hy sy skouer vasthou, sê net vir hom, mense gaan vrymoedig raak in die Here oor dit wat die Here besig is om in jou lewe te doen. Mense hou jou dop en mense kyk van die buitenkant af in met so groot verwagting of jy gaan val en of jy gaan opstaan. Maar God het klaar beloof dat alles werk ten goede mee vir jou. Okay, kom ons kyk of ons hierdie ding op hierdie vliegtuig in die lig kan kry. Or much more bold to speak the word without fear. So ewe skielik sien ons 'n oproering in die kerk. Mense is nie bang nie. Mense is nie meer skaam om te herken dat hulle foute het nie. Mense is nie meer besig om lafaards te wees en weg te hardloop nie. Maar all of a sudden sien ons in die kerk iets gebeur dat mense begin herken. Die Bybel sê, dit wat in die lig kom, kan die duisternis nie meer oorheers nie. Amen. En dit wat ons praat, dit wat jy bely in die het geen meer ou vas op jou nie, want die salving sal die juk breek. Amen. Wie verstaan vanoggend waarvan ek praat? Ek wil dit vir jou relevant maak. So eintlik wat ek vir jou probeer sê, die Bybel sê ek moet ook nie jou parels vir die varke gee nie. So moet jy net vir elke ou gaan gee wat jou wil seermaak en jou wil diskrediteer en dan 'n Robbie Wessels song daar uitmaak. Wie het al eendag gehoor Jannie het gedink hy gaan sy lak probeer. Gewoonlik hang hy net op by die agterdeur. Hy weet dat hy na 9 en sê, "Appa mag steur want appa slaap sag en hy laat hier al geweer." Wie ken hy netjie? Het was 10 uur daar die aand toe hy haar treibel. Hy het geweet hy moet het eerste vir haar broer vertel. As hy die story moet hoor by haar beste pel, is dit verby met Hannes nou. Ok, het jy nou? Ok, so, dis nie een Hannes Nel story nie. Wat ek jou wil uitdaag is om oop te raak en te begin praat oor dit wat in jou lewe aangaan en te sê, Here, ek wil confess. Confession kry nie vir jou vergifnis. Ek wil vanoggend 'n ding baie duidelik skilder. Wanneer ek begin praat, kry ek nie vergifnis nie. Die Bybel sê ek is vergewe. Wanneer ek begin praat, dan tree ek in vergifnis in, want dan bely ek God se werk wat klaar werk. So wanneer ek begin praat, het ek dan nou nodig om te bely, Matthys. Hoekom het hierdie Katolieke hierdie confession booths? Want hulle verstaan, as jy gaan praat en jy bely dit en jy dit in die lig gebring, dan kan God jou vergewe. En dit gaan nie oor die mens wat jou sien, dit gaan oor God. Amen. Maar die belangrike ding is in ons tyd, is nie net om te kom en iets te gaan uiter teenoor iemand om 'n hoekie nie, is om jouself verantwoordbaar te maak en te sê, ek het 'n reputasie dat ek sukkel in die area, maar wanneer ek dit bely, dan kan ek daarvan vrykom. So nou weet ek, as ek by die kerk kom, gaan
die dominee van mijn vrouw, so, hoe gaan dit nou met die tannies? En is jy bezig om op te staan en hoe gaan het met jou financiën? O, pastoor, wie van julle het ek al gebel en gevra vir geld? O, klink min of meer reg. Nog niemand nie. Maar, ek het van tyd tot tyd mense by my kom en my sê, pastoor, ek wil myself verantwoordbaar hou in die area. Dan sal ek vir hulle sê, sit jou naam op, wanneer jou tiendes in betaal, en as jy wil hê, dan sal ek jy vir die volgende 10 maanden bel. En ek sal jy verantwoordbaar maak op 'n area, want jy voel God wil iets in jou leven doen. Maar nou is dit jou conviction en nie my aanklag nie. Amen. Wie verstaan wat ek vanoggend vir jou sê? It's all about relationship and trusting God and knowing that he is a rewarder of the one that seeks him. Verse 15. So indeed, preach Christ from envy. Some indeed preach Christ from envy and rivalry, but others from goodwill. So ons sien nou by die stand van die geveg, dat partij mense is eindelijk net afgunstig en jaloers, en dan preek hulle Christus, en met een gesindheid wat eindelijk half nie die rechte een is nie. But others from goodwill. The latter do it out of love. Die laaste is uit goodwill, uit does it out of love. En liefde bedek alles, vergewe alles. Deurdink alles. Amen. Hou nie boek van die kwaad nie. Al die mooie dingetjies. En dan luister mooi. Knowing that I am put here for the defense of the gospel, the former proclaimed Christ out of a selfish ambition, not sincerely, but thinking to afflict me in my imprisonment. En waarvan Paulus op hierdie stadium praat is, wie van julle het al hierdie jy-seiers? Ouens wat jy partij keer haat, hulle as jy Facebook comment maak, en so 10 mense in, en ek het eindelijk hierdie slechte ding vanoggend eindelijk in die kerk moet belei. Ek weet of ek het heeltemaal publiek moes doen nie, maar kom ons doen dit, en dan kry ons uit daarmee. Wie van julle het so'n bietjie selfbeheersings-issue? Okay? Goed, daarmee moet jy werk. So, wie van julle het 'n control-issue? Oké, okay, daar is ek. En van tyd tot tyd kry ek myself waarin ek nie heeltemal beheer het. En daar is twee dinge wat ek nie regtig en goed is nie. Die een is, ek hou nie van vliegtuie nie. Is daar enig iemand anders wat voel soos ek voel? Oké, okay, en ek hou nie van babas nie. En dan sit op die oomblik met die baba. So ek weet of vir die regte plek was om te belei nie, Marisa, jy moet asseblief, jy moet dit uitedit. So die uiteinde hiervanaf is, en die rede daarvoor is, jy kan nie een van hulle beheer nie. Amen. En die plek waar ek normaalweg bid en ek vraag die Here vir die rapture, ek aan my vrou vraag, is ek op 'n vliegtuig sit saam met 'n baba. Okay, dis is die Here, ek is so gereed om huis toe te gaan. Kom haal ons, laat die vliegtuig val. Nou. En die ding is met babietjies, as jy kan nie heeltemal babas beheer nie, en as ek ook my stem vir hulle dik maak, hulle reageer nie heeltemal soos my normale kinders nie, dan raak hulle half emosioneel en depressief, en dan huil hulle net meer. Wie van julle weet precies waarvan ek praat? En die volgende ding is wanneer jy vliegtuie vlieg, en jy kan nie dinge beheer nie, jy gaan deur die turbulentie, en ouens sê vir jou, sit jou safety belt, en hulle sê vir jou precies wanneer jy wat moet doen, en wanneer jy wat sal sê, en wanneer jy, en jy, en dis plek is soos daar wat ek vir myself die hele tyd in my kop het fluister, Matthys, jy het geen regte nie. Bly net stil, jy het geen regte nie. Soos wanneer by jou department hou my vers en gaan jy dink jy het regte. Okay, dit werk nie. That's why we die in ourselves. Amen. Ek probeer volgende die stand-up comedian ding ook doen, maar ek slaag hier heeltemal nie. Vir die 50% wat my enjoy prys die Here, vir die ander 50, ek is ook vry. En luister hier so mooi, the former proclaimed Christ out of selfish ambition and not sincerely, but thinking to afflict me in my imprisonment. What then, and ek dink hier is regtig een van die betere verses wat jy kan kry. Ek skryf daarna, skryf ek in hakies. What does it matter? Wat maak het saak? Wat maak het saak wat mense sê? En dis een van my issues van die hart. Dis partykeer maak het vir my saak, en ek gaan vir die oomblik vra, stek allemaal net jy hande uit na my toe en bid het vir my. Allemaal op een slag stek jy hande uit. En sinds het Here ons bid nou vir Matthys, dat hy nie meer sal omgee wat mense sê nie. In Jesus naam, dan skryf jy hand uit na die ou langs jou toe. Sê vir my, Here, so bid ek het vir my bierman ook, dat het nie meer sal saak maak, wat mense van hulle sê nie. Bevry hulle nou, van enige negatieve gedachte, van enige negatieve woord, van enige seer wat mense hulle gedoen het, die keer toe die mense nie by die kerk gegroet het nie, Here, die keer toe hulle by die kerk aangekom het, en iemand anders is sit op hulle sitplek, en hulle weet het was hulle sitplek, Here, vergewe hulle net, in Jesus naam. Amen. Jy sê, what does these things matter? Partykeer keer, en Paulus is regtig in ketangs, hy werk die helse tyd, en die uiteinde daarvan af, dit is so seer en so teleerstellend, dat wanneer jy deur iets werk, dat iemand partykeer nog 'n opinie kan hê.
dat mense regtig nog so ongevoelig is, en jy kom by die kerk met die beste motiewe, en jy het jou laaste geld gebruik om hier te kom met jou laaste bietjie petrol, en dan groet iemand jou nie eers nie. En al wat die Here vir jou leer is, om nie lig geraak te wees oor elke ding wat deur ons gaan nie, maar what does it matter? Wat gee jy om, want iemand het 'n opinie of 'n gevoel, want hulle kom nie deur hulle eie ding gewerk, of deur hulle eie ding, van die stryd binnen hulle is soveel groter, dat hulle het op die buitenkant laat manifesteer. Jy sien, baie keer moet ons net ons harte oopmaak om te sê, Here, kom doen iets vaars en niets in my hart. Amen. En kry my hart soldaat op u. En luister hier, what does this matter? Only that in every way, whether in pretense or in truth. Hallo, Sunny, shut up. Of ek krap jou oor uit. Jy weet, en nee, ach, prijs die Here. Die Here is goed en die duivel is veel goed. Here, het is, but sometimes we have this right Christian way, maar ga net weg, ek hou nie van jou nie, en moet nie nou sê, moet net nie nou sê, druk mekaar nie. Kan allemaal mekaar net druk. Here, dit is so confronting, partij keer, oor dit wat die Here kom doen in ons hart, en weet jy, wat sê die Here vir my? Hy sê, only that in every way, in enige manier, whether in pretense or in truth, Christ is proclaimed, and in that I rejoice. Dis Paulus wat in die tronk sit, met ketings om sy arms. And in that I rejoice, yes, and I will rejoice, for I know that through your prayers and the help of the Spirit of Jesus Christ, this will turn out for my deliverance. Ek weet of jy vir my gebid het uit opregtheid, of even gebid het, wie weet dat Balak se vervloeking word 'n seën oor Israel. I don't care that people speak anymore, because whenever they open their mouth, they can utter things that hurt. But in the spirit, they're busy blessing me and lining me up for something so great that God is busy doing something so significant. But the only thing that God requires of me is for me to get over myself. Is net, Here, kan ek oor myself kom? Kan ek net myself vir 'n moment net een kant sit en uitsit? Amen. Is julle met my? Ek lees in die laaste gedeelte van hierdie stuk. As it is my eager expectation and hope that I will not be at all ashamed, but that with full courage now, as always, Christ will be honored in my body, whether by life or by death. Wow. Dat die Here sal al die eer kry, of het sal wees dat ek verder sal lewe, en of ek sal doodgaan. En weet jy wat sê vir jou? Imagine, jy weet, morgenoggend, Oscar Pistorius, jy sit en moet die uitspraak lewer oor jou saak. Imagine hoe lekker slaap jy daai aand soos 'n babietjie. Nee. En die rede hoekom jy nie slaap nie, is jy voel onseker oor wat gaan van jou gebeur in die omstandighede. Jy weet, morgen kom hulle jou kar haal. Morgen moet jy by die dokter gaan sit, en het klink nie soos goeie nuus nie. En weet jy wat is Paulus se gesindheid hierin? Al wat hy net sê is, ek het nou so ou man wysheid gekry, dat ek regtig nie meer omgee of ek gaan lewe of doodgaan nie. Jy weet wanneer jy so derig is, en wanneer jy dink jy het jou kinders uitgefigure en alles onder beheer, dan weet jy oud net jong kinders. Ok, wie stem saam met my? Dan kom jy in jou 40s en jy begin agterkom, glo, dat jou kinders is bietjie anderste, en het is baie meer kompleks, en dit wat jy in die verlede gedink het, wat net almal se kinders is, wat stout is, is jou kinders ook. Lekker lach jy ouds wat weet waarvan ek praat, die rest van julle is nog net in deceptie, julle kinders is te jonk, julle dink hulle gaan net die beste en die oulikste wees, en alles regs en alles regs doen, en hulle gaan nooit vloek kwaad word of enige foute maak nie. Natuurlik is het my kinders, jy het hulle so perfect opgesom. En op 40, dan loop hy ookie wat precies soos jy lyk met jou name weg, en hy los die verantwoordelikheid van jou kleinkinders aan sy vrou. And what do we say about that things? Dis hierdie type dinge waarvoor ons onself nie kan prepare en gereed maak, jy stem julle saam met my vanoggend. Dis hierdie type dinge wat ons kan sê, Here, ons is so afhanklik van u, en dit is wat Paulus se argument is, of ek nou gaan lewe of sterwe, Here, what does these things matter? Want asof ek lewe, dan lewe ek vir Christus, ek sterwe, dan sterwe ek vir Christus. It doesn't matter, everything's gonna be okay.
Kom ek verseker jy gou vinnig, op die einde van jou leven, het ek nog nooit vir jou gejok, en die profetiese woord sê die volgende, jy oorwin saam met Jesus. En jy gaan in die hemele heers saam met hom, en jy sal nooit weer huil of jou probleem en jy sal nooit weer siekte of kwaad en nie, maar kom ek beloof jou die volgende, while you back here, you might work through hell and back, every now and then, and more now than then. En nie omdat ek dood oor jou profeteer nie, omdat Christus iets in jou hart wakker maak om te oorkom en op te staan en nie bang te wees en te herken en te sê, Here, ek weet nie hoe nie, maar ek vertrou op u. En weet jy wat, jy mag jouself die een week kry, which you are the top dog and everything is working out, en die volgende week kry jy jouself onder, and then God is still with you. He's not left you, he's not forsake you, he's not angry with you, and if we get more of this preaching, people won't feel insecure, but they will praise God when they're down and they will praise God when they're up, because they know that their Jesus is mighty to save. Amen. Ek wil jou vanoggend uitdaag, kom ons gee vir die Here 'n hande klap, ek dink hy verdien dit. Vers 22, if I am to live in the flesh, that means fruitful labor for me. Hoekom? Want hoe langer ek hier is, hoe meer gaan ek eendag daarbo. Kan ek vir jou sê, kom, dit is 'n begeerte om oud te word. Nie net vir jou kleinkinders nie. Ek weet, julle kleinkinders is baie belangrik. Maar die rede hoekom jy oud geword is, sodat jy vir Jesus iets kan wees. En deel van jou belofte in Jesus is jou kleinkinders. Maar moet asseblief nie oud word en lewe vir jou kleinkinders en because then you're missing the whole goal. Jy is hier vir soveel meer as jou kleinkinders. Jy is hier want Christus wil jou gebruik. En vanoggend kan ek net vra almal met grys haar om op te staan vinnig. Kom ons gee net vir hulle 'n hande klap asseblief. Staan op, moenie skaam wees daarvoor nie. Die Bybel beloof, kom ons gee net vir hulle 'n hande klap. Die Bybel beloof dat hierdie is die kroon van God se skepping en hy sê dat jy is bekroon met wysheid en insig. Julle is welkom om julle sitplekke te neem. Kom ons gee vir hulle 'n beter hande klap as dit. En as jy vir eendag een oomblik dink jy gaan nie eendag oud word en ook verrimpeld word en ook dan is jy in 'n desepsie. Okay, so kom ons gee vir die jong ouens ook 'n hande klap asseblief. Ek het altyd ou lampies hier in die gemeenskap altyd vir my gesê, sê Matthys, hy sê ek is so oud, jy moet nog so oud word. Okay. So ek moet sê ek het nie toe gedink hy's reg nie, maar hy's verseker reg. Vers 22, if I am to live in the flesh, that means fruitful labor for me. Yet which I shall choose, I cannot tell. Which I shall choose, I cannot tell. En op hierdie moment is Paulus so besig met 'n diep stryd in hom. 'N geestesstryd. En weet jy wat sê hy vir jou? Of ek die vermoë het om verder te kies, om verder in hierdie kettinge te sit. Want is net die genade van die Here dat ek vanoggend my hande kan opsteek en kan sê, Here, ek is lief vir U. Here, U is goed. Here, ek is soldaat op U. Dis die enigste rede hoekom ek vanoggend kan sê, Here, want die pryse is af, die ekonomie is af. My vrou het nie teruggekom huis toe nie. Wat ook al dit is. Sy die enigste ding hoekom ek vanoggend kan opsteek is die Here. As ek moet kies, dan kies ek my vinnige pad uit. Ek kies om by U te wees. Maar ek weet, dis beter vir my om hier te wees. Hoekom? Want solank as ek hier is en ek werk deur die uitdaging, gee ek almal met uitdagings hoop. En almal kan na my toe kyk en ek word die kroon van God se skep want ek kan voorloop en sê I've worked through hell and back. Daai liedjie van daai Better of Hell, okay Meatloaf. Hou ek wil dit nie sing, die ouens gaan my aankla in die kerk. Ek weet dit nou, iemand gaan 'n tweet los, hierdie ou wat sing Better of Hell. Hy sing I will do anything for love. I'll run right out of hell and back. Okay, nee. En die gevolg is dit, is dat hy so in 'n desperate staat is, you don't need to be in hell by yourself. Die woord hel beteken die afwesigheid van God. Dis die een ding wat God ons beloof, dis hoe ek vanoggend daarmee begin het. Is dat hy sê, hy sal jou nooit begewe of verlaat nie. Terwyl jy God het, you will never, ever, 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 ever have hell. Amen. Daai ene verdien 'n hande klap. You will never, ever have hell. Hoekom? Want God is vir my. Wie kan teen my wees? Al sal 1000 op my een hand opstaan of 10000 op my ander kant, nog steeds sal ek geen onheil vrees nie. Dis Dawid se woorde. Hoekom? Want hy weet dat God is getrou. En as God getrou was met 'n leeu en 'n beer, gaan hy getrou wees met 'n reus. Hy gaan getrou wees wanneer sy seun rebelleer. Hy gaan getrou wees wanneer die koning van Israel hom wil doodmaak. Because he understands that no flesh can kill you. Nothing, nothing, nothing can kill you. Dis alles in God se hande. En weet jy wat doen God? Hy sê, behold my servant Job. Job, niemand kan teen hom opstaan nie.
Lord, let as 'n vriek nie, want as hy deur hierdie moeilike tyd gaan, sal hy jou vervloek. Jy kan dit doen, maar jy mag nie sy lewe vat nie. Die rede hoekom jy lewe is, want God behaag in jou karakter, dat jy kan deurtrek. And he's honoring you with all these angels, in saying persist, because the breakthrough is right in front of you. Dis wat God doen. In die season, en as jy nie hande klap nou, geen probleem dalk nie. I'm hot. Luister wat sê vers 23. I'm hot pressed between the two. My desires is to depart and be with Christ. For that is far better. Of course is het beter om by die Here te wees en by hom in te gaan. But to remain in the flesh is more necessary on your account. Nou, dis wat ek nou gepraat het. Ek is heeltemal 'n control freak as dit by die goeders kom. Ek sukkel om te sê, Here, ek kan soos Paulus in die tronk sit en in al daai situasies so min beheer hê en so veilig voel. Dis wat ek doen baie keer, is ek kom op 'n plek waar dinge wat nie saak maak nie, ek toelaat dat dinge oor my heers en dat dit beheer oor my kry. Dit wat ek kies vanoggend, I would not necessarily choose everything, amen. Ek vra eendag vir 'n ou oom in die bediening wat soveel wysheid het. Ek sê vir hom, wat sal jy anders doen in die bediening? Hy sê, ek sou baie goed anders te doen. Ek sê vir hom, so wat is jou raad vir my? Ek sê, sal jy dinge anders wou hê? Hy sê, nee, ek sal het precies dieselfde wou hê. So alhoewel hy dit nie noodwendig gekies het, dit wat deur hy gewerk het nie, het hy geleer om content te wees met dit waar deur hy gaan. Want in dit openbaar God nog steeds sy hand. En hy verstaan dat dit wat deur hy gewerk het, het sy karakter so laat groei, dat hy so verleef was van Jesus. En dit is wanneer jy op die onderkant van die gedeelte kom, en jy understand your purpose, is a greater thing than your preference. Purpose sê, dis wat God van jou sê, dis my skepingsdoel, dis wat ek moet bereik, dis as ek op die einde van my dag kom. Preference sê, Here, ek sal verkies het om nooit deur die sekwestrasie te gaan. Want as ek nie deur dit gegaan het en die Here dalk nie iets in my karakter of in my hart kon losmaak, wat hy vandag losgemaak het nie. Maar Here, toe ek kanker gekry het, toe ek al geen moeilikheid, nou al my hare uitgeval het, ek het so vernederd gevoel. Maar die Here sê, was ek nie saam met jou in dit nie. Amen. Daar is die verskil wanneer ons kom, en dit is iets wat ons jong mense nie verstaan nie. En hoekom hulle meeste van ons ouer mense vandag nodig het, om ons deur te trek. Die vier briewe wat jy sien van die Nuwe Testament, waar Paulus spesifiek in die tronk sit, onder die moeilikste omstandighede, hy sit voor die deur, waar hulle sy lewe van hom gaan ontneem. En hy skryf hierdie briewe met soveel oortuiging en soveel vreugde, dat die kerk in excitement raak om in vervolging te gaan, because we know that there's nothing that can change our circumstances. Luister net gou vinnig hiersom. In Filippiens roep hulle dit the most happiest book in the Bible. Die boek wat as jy hom lees, die paradox so hoog in hom is dat jy dink by jouself, hoe is dit moontlik dat iemand so excited kan wees wat in so moeilike posisie is? Dat iemand so bly kan wees om in die tronk te sit en soveel God kan vereer? En dink daaraan, hier sit hulle in Handelinge 16, amen. Kom ons praat gou oor Handelinge 16. Hulle sit in Handelinge 16 en Paulus sit in die tronk saam met Silas en hulle eer die Here, al was daar ongeregtigheid teenoor hulle, en hulle sing 'n liefdeslied aan die Here, en in sy donkerste uur kom die Here en hy breek die ketTINGS van Paulus se arms af. Amen. Daar sit Petrus en Petrus sit in die tronk. En daar's iets wat gebeur wanneer ek en jy begin verstaan dat as jou ketTINGS nie breek nie, your chains will either break your praise or Your praise will break your chains. Amen. Kom ons maak dit gou vinnig relevant vanoggend. Jy kies vanoggend of die omstandighede oor jou gaan heers en asof jy vanoggend oor die omstandighede gaan heers. Jy sê vanoggend, Here, ek gaan U so loof en prys in hierdie tyd waarin ek is, dat almal gaan weet miskien, en gaan miskien vir my voel of ek vernederd is, maar Here, ek gaan U so loof en prys dat die ketTINGS moet breek. In my donkerste uur gaan ek my naam groot maak en ek gaan verklaar dat God is en hy is 'n beloner van die een wat hom soek.
Jy sien, en hier sit Paulus in die tronk en hy worry nie wat mense dink of wat hulle opinies is, want hy weet dat God gaan vir hom deurkom. Amen. And all of a sudden, a person and the church were made to glorify God, not only when it goes good, but in the bad times, so that people will know and taste and see that God is good. Hulle loop om Jericho, om die stad van mure, die hoë stad, die sterk stad, die groot stad, die ryk stad. En hulle kom teen 'n vyand in oppositie waar hulle definitief te lig in die broek is om hierdie oorlog uit te voer. 'N Klomp ouens wat uit 'n woestyn uitkom en nie oorlogvoering ken nie. Terwyl hulle in die stad inkom, sê die Here vir hulle: "Julle bly stil en julle laat toe dan soos wat julle oom met die belofte loop, mediteer julle op wat ek vir julle wys. Sit en kyk na my glorie, kyk na my heerlikheid. Bly stil, maar op 'n oomblik begin julle prys en wanneer jy prys, dan sal die mure val." Interessant, elke dag loop hulle om hierdie stad en om hierdie stad en om hierdie stad totdat die Here sê: "Skree." En toe hulle skree, toe val dit. Hoeveel keer is jy al om hierdie ding beweeg en om hom gegaan en met hom probeer deel, but God has not spoken over it yet. And yet you've accepted that it's your downfall. If you can't speak praise over it, keep quiet over it. Geef jou 'n sleutel. If you can't speak praise over it, keep quiet over it. Bly stil, totdat jy by die plek kom, waar God roep, so miskien kom jou tiener, wat 'n rebel is op die stadium, en hy so cool, en hy ken alles, en al die tegnologie, en hy ken tot die koekies op die foon, en al die ding, en voordat jy by hom kom, het hy lank al jou uitoorlê. But, sy stryd is nie met sy pa en sy ma nie. The Bible says, you need to honor your father and your mother. En so met ander woorde, wanneer hy teen jou opkom, dan kom hy teen God op. En die Bybel sê, swaar is dit om te val in die hande van 'n lewende God. So dit maak jou gryskop pa soveel sterker as sy 16, 17 jarige tiener. Amen? Try and do that now. Baby? Die gevolg is dit, dat die Here roep jou om soveel meer intimiderend en groter en sterker en uit genade uit oorgelewer te wees. En dis hoekom hy jou op jou oudste ouderdom nie jou sterkste maak nie. Hy maak jou op jou laaste so verleend. Hoekom? Want daar's iets wat Paulus begrip op die ouderdom van 60, 70, 80, wat hy nie verstaan het toe hy 30 was nie. A Pharisee of Pharisees, a Hebrew of Hebrew, born on the Ethiopian of the tribe of Benjamin. Hy weet al die regte credentials. Maar God sê vir hom, op die einde kom hy en hy sê, but it counts for nothing. Gebore onder die Oppenheimers. Toe ek gebore is, het ek 'n goue lepel in 'n pos gekry. Jy weet, hierdie myn en dit en hierdie besigheid is klaar my uitgeallokeer. En ek kom op die einde van die dag en ek besef, it ain't going with you to heaven. And what did you really do of it, so that things matter? Weet jy wat waardeer ek van ouer mense? Hulle kom op 'n plek wat hulle net besef, that it's really all about God. It's all about God. It's nothing else. It's God. En hulle verstaan hoe om hulle kleinkinders oor te gee. Dis ook meer soveel meer genade met jou kleinkinders het as met jou eie kinders. Omdat jy het gedink jy gaan jou kinders reg slaan. Amen. En toe kom jy agter dit werk nie. En nou is jy oud. En nou gee hulle net jou kleinkinders soveel meer liefde. En nou sê jou kinders vir jou, maar toe ons klein was, het jy ons gevoeter. En dan doen hulle precies wat jy doen, because monkey see, monkey do. En wanneer jy fout maak, jy was nie noodwendig verkeerd, because the Bible says, he who spares the rod hates his child. If you change the standard, because the way your dad did it was ungodly, you need to go and sit and say, Lord, show me the right way. Dit was 'n manier wat God praat, en hoe dit moet wees, amen? Wie voel so 'n bietjie sy jeugpreek? Daarom sê, Paulus sit in die tronk, en hy gaan dalk 'n liedjie sing, en ek weet julle, die jong mense gaan dit nie ken nie. This joy that I have, the world didn't give it to me. Oh, this joy that I have, the world didn't give it to me. Yes, this joy that I have, the world didn't give it to me. The world didn't give it, the world can't take it away. Niemand het ken nie, bietjie nie. This joy that I have, the world didn't give it to me. Oh, this joy that I have, the world didn't give it to me. Yes, this joy that I have, the world didn't give it to me. The world didn't give it, the world can't take it away. Paulus sit in die tronk, ouens. En weet jy wat?
sy ding gaan oor joy. Because the joy of the Lord is my, it's my strength. Daar sit hy, en ek wil vir julle sê, ek kan sien hoe kom Silas, en kyk, daar's, ek dink hulle, as jy my vraag, die Jode is regtig meer swart as wit, ek is jammer om het vir julle te sê, wat hulle beat. Ek sit en ek check hier die wit mense, ek begin een song sing, en hulle slap op 6 verskillende beats. Ek sit bang, hy klap die bierman uit. Maar weet, die hele ding is, as dit nou in die swart kerk was, oh, this joy that I have, the world didn't give it to me, hoor jy so, this joy that I have, the world didn't give it to me, yes, this joy that I have, the world didn't give it to me, oh, the world didn't give it, the world can't take it away, amen. En die wit mense bly stil, prys die Here, mpo, just come up, man, I just want to show them how a black man does it, come here. Come on, dance with me. This joy that I have, the world didn't give it to me. Oh, this joy that I have, the world didn't give it to me. Yes, this joy that I have, the world didn't give it to me. The world didn't give it, the world can't take it away. Amen, let's just give him a hand. Mpo, don't let the devil ever steal your joy. Dink jy aan. Hierdie ouwens sit, Paulus hulle. Jy lees in die Bybel regtig van ouwens wat nie deur moeilike tye gegaan het nie. Josef, Simson, Israel op 'n stadium, is so in ketangs, dat die hele nasie mis die koms van die Seun van God. Partykeer kan jy in ketangs wees, sonder dat jy het weet. Jy kan partykeer soveel las dra, en jy besef nie hoe diep is jy in die moeilikheid nie. En jy dink actually jy is okay, want jy het geld. Weet jy in die Bybel praat van die Lazarus en die ryk man. En Lazarus het 'n naam, en die ryk man het nie 'n naam nie. En die gevolg is, eintlik is die ryk man so in 'n bondage, dat hy nie weet hoe om daaruit te kom nie. En daar sit jy en jy sien vir Lazarus. En Lazarus onmiddellik tot daar bo kom, is hy vry. Hy deurbraak. Amen. So vanoggend, don't look at people and judge their chains. Moenie vir een oomblik dink dat omdat iemand deur 'n moeilike ding werk, hy just ungodly nie. Moenie dink omdat iemand nie geseend is. Weet jy wat op 'n stadium sê ek vir Yuri eendag by die kerk, ek sê vir hom, as Petrus dink hy het op die water geloop, en kom ek verby hom gehardloop. Ek was jonk en arrogant. En weet jy wat sê die Here vir my? Hy sê, ons gaan dit doen. En die gevolg is, dit is die volgende, ek sê die Here my op die water. En ek het so filosofie gehad, dat die Seun van die Here maak ryk en moeite vir hulle arbeid vat, niks daarvan weg nie. En dit was so die waarheid, behalwe dat wanneer jy een revelation vang, jy dalk in 'n volgende een insit om te sê, kom ons kyk of hierdie ene vang. En all of a sudden is ek so 10 meter onder die water. En ek slik meer bubbles as enige iets. En ek voel so insecure. Want niks wat ek doen verander nie. En weet jy wat sê die Here vir my? Just praise. Is baie keer niks wat jy anders kan doen, as om net God te liefde en net oor te gee en te sê, Here, ek wil dit net oorgee, ek wil dit net soek in dit. If God does not remove the chains, ask him to use the chains. As die Here nie jou kettings van jou af wegvat nie, vra vir hom om hierdie kettings te gebruik. En Paulus sit in hierdie plek, in hierdie tronk, in hierdie moeilike tyd, in hierdie omstandighede, en weet jy wat doen hy? He starts learning to honor God through what he does. Hy sit en hy sê, Here, doen 'n ding, kom gebruik my, Here, kom maak iets los om my. Weet jy wat doen hy? Hy besef hy gaan nêrens heen in daai kettings nie. En wat doen hy? Hy prys God. En weet jy wat kom hy agter? Dat die ouens wat gedink het, hulle het hom vasgemaak, is meer vas aan hom, as wat hy aan hulle is. Amen. En Borie, kom om gif my vorentoe asseblief, om John, kom vir my vorentoe, Eddie, kom jy gif my vorentoe, kom jy vir my vorentoe, Danelli, kom vir my gif vorentoe, Kevin, Leon, kom ons maak so vannacht, Darren, kom jy vir my vorentoe, Roan, kom jy gif my vorentoe, so paar ouens, en Borie, kom staan om gif my jou voor hierso. Oom is ongelukkig die sondebok van allemaal hierso, en oom het die posisie gekry van die skim, want oom is die oudste ongelukkig. En ek gaan vanoggend vir jou 'n illustrasie en oom Borie, staan net vir my so. Gaan staan almal vir my net in reguit lyn, ek gaan nou weer wees. Eddie, van oud na jonk, okay, oom Borie, sit vir my so. Ek soek nog so 2 jong ouens hierso. Ek gaan oom sy hande, hou oom vir my net daai ketting so vas as oom kan. En nou wil ek hom vir oom so oor oom trek, en ek gaan hom so omsit oom. Sorry oom. Okay, oom kan so kyk vir die gemeente, hulle wil oom eintlik jammer kry. Dis die hele gedagte nou. En oom moet asseblief nie val in seerkind, want ek het nie liability vir die kerk nie. Okay, so hou oom hom vir my daaroor vas. Okay, dan gaan ek hom so hou oom se hande net so 'n bietjie uit as oom hom nog by mekaar kan kry.
Halleluja. Oom, kijk voor oom nou. Nou staan oom so. Nee, waar is Eddie? Waar is hy oom? Oom John, kom staan oom eers hier so dan. En hierdie woord, hierdie ene noem ons die letterlik oom John. Ek gaan nou regtig probeer om oom se nek nie vanoggend af te ruk nie. Maar hulle noem hierdie die naalstring gevoel. Oké, okay? So hou oom se arms my vorentoe. En ek wil hê as ek vanoggend praat oor 'n generational curse, laat julle moet verstaan, dis precies wat die vijand kom doen. Dankie oom John. En Eddie, jy kan vir my net so staan, daai smart horlosie gaan jy nou moet saai. Ek het lanklaas 'n tag hoër gehad. Okay. En ek gaan hom vir jou so om jou nek sit, jy moet besop nou. Ek het vir gesê ek het nie daai ding gekry vandag nie. Okay, sorry Eddie. Okay, volgende ou. En ek wil hê julle moet draai kyk vir my so staan in 'n ry soen toe. Roan, kom staan jy vir my so, jy is die mooier ou. Ek wil hê jy moet vanoggend 'n paar dinge se nekke breek in die kerk. Kom vir my nader. En ek wil hê vanoggend soos ek hulle vasbind, wil ek hê dat julle moet iets verstaan van hoe die vyand werk. Die vyand is slinks. En hy kom en hy het 'n manier om mense gevangene te neem in dit wat hy doen. En kyk net so vinnig. Daar's 'n plek waar jy keuses het in jou lewe oor dit wat jy doen. Maar dan kom jy op 'n plek waar dit wat jy doen nie meer vir jou die keuse gee oor wat jy doen nie. Okay, daai is 'n baie ernstige vens. As jy nie asem kan sê? Okay. Dis goed. Okay, dis die teken vir ons. As jy 3 keer op die grond tap, dan weet ons jy tap out. Hoi. Darren. Hy paar biceps, broer. Check hierdie ou, hy is nie fetus posisie. Okay. Kom hier. Halleluja, okay. Ek het kom hier so. Jy gaan daai chainbreaker wees. Kevin, jy moet gaan sit nou vir my. Okay, en wat ek wil hê jy moet verstaan is die Bybel praat van 'n generational curse. En hy praat van 'n hele generasie wat kom. En partykeer staan ons voor, maar ons sien nie wat die Here op die agterkant doen van ons nie. Ek wil vir julle sê ons jong mense het 'n manier. Hulle is afhanklik van ons ouer mense, maar ons jong mense het 'n manier hoe hulle God aanbid en dien. And if we allow them to see God and to chase after God, want hulle gaan nie happy wees met te doen met this joy that I have. Dis nie hulle nie. Ons die generasie wat jonk en radical is. Ek wil hê vanoggend jy moet sien dat wanneer ek praat vanoggend van die vyand en ek sê vir hulle kom, ek gaan probeer om hulle seer te maak nie. Maar as ek hierdie ding begin lei en ek begin omtrek, dan vat ek hom waar hy wil. En daar's 'n plek waar jy 'n keuse gehad het of jy in hierdie ding is. As jou keel vashak, fluit net. Okay. Ek wil hê jy moet vanoggend sien dat daar's 'n plek waar jy ingekom het en waar jy 'n keuse gehad om te sê wat ek gaan doen. Met ander woorde, ek kies vandag die eerste sigaret. Wie die eerste sigaret gekies wat jy gerook het? Okay, nou as ek enigste ou al weet wat gerook het in die kerk. Flip, ek moet nou hierdie gemeente moet regtig begin eerlik raak. Die Bybel sê as jy nie as jy jok, is sonde. Wie van julle het die eerste sigaret gekies? Wie het gerook? Almal van ons het die eerste sigaret gekies want okay, surprise, jy het nie gerook nie, sigaret het gerook. Jy was net die sakker. Maar die punt is, dit is die feit van die saak is, die oomblik toe jy die sakker word, agter die sigaret, die eerste keer het jy gekies, 20 jaar later toe kies jy dit nie meer nie. Amen? Toe word dit habitual. En dit wat jy vandag kies, word môre jou habit. Amen? En dit wat jou habit word, word oormôre jou lewenstyl, en jy het nie meer beheer oor dit nie. Jy sien, jy dink, jou seentjie dink, dan nooi sy pel om uit, dan sê vir hom, kom rook een skuif en vat een dop saam met ons. Hy kies dit vanaand, en weet jy wat, hy gaan nie hel toe gaan oor die een slegte keuse nie. Maar hy word in 'n ding in vasgevang, waarin hy nie kan uitkom en nie kan loskom nie. En nou kry jy hierdie generasie, jy weet, kom, kyk net hierdie een girl saam met ons. Hierdie een pornfliek. En dan sit jy, en dit wat jy vandag kies, het jy op 60 en op 65 nie meer die keuse nie. Want nou lei dit jou rond, in plaas van dat jy dit rondlei. En dis hoekom Paulus die sterk maak, om Borrie, kom saam met my. Hy sê, ek wil my seer maak vandag nie. Hy sê vir jou, dat moenie 'n slaaf word van niks nie. En dis Paulus se hele argument, dat wanneer hy moet kies, watse tipe slaaf hy gaan wees, wil hy eerder kies om 'n slaaf vir Jesus te wees.
Amen. Ik wil hier vanochtend dat jullie net hierdie moet zien. Dat wanneer ik ook vanochtend kom, en ik kom deel met hierdie, probleem wat ons het. John, sta net zo. Oké, Eddie, steek je hand uit. En ik heb niet die rechte toe voor die job, en ik kon niet vanochtend de boldkatter krijgen. Ik heb niet die rechte toe voor die job niet. Dan gaan die ding niet die probleem oplossen. Je ziet, jij kan hom proberen oplossen met zielkundiges, met pilletjies, met nog een dop, met nog een cherry op je internet. Dit lost niet die probleem op waarmee ons gesit niet. En die probleem komt in, is apie doen arkie na sy varkie. En op die einde van die dag zit ons, en die wat moes hoop hee, het nie hoop nie, oor dit wat ons 20, 30 en 80 jaar terug gedoen het. En ewe skielik het ons onszelf in die gat gekry, that we don't know how. En ek vraag vir die Here, Here, waar begin ons? Want als ons die wijsheid moes volg, het ons allemaal in die moeilijkheid gekom. En die Here maak vir my stelling, hy sê, sometimes we must trust God to turn the generation around. En die wat gelei het, die Bijbel sê uit die mond van sy gelinge, sal jy die waarheid kry. En iets wat gebeur is nie noodwendig oor alles wat ons weet, oor wat ons recht doen of verkeerd doen nie. But all of a sudden we can trust God to say, where did it happen in the past? En hoe breek ons met dit alles op grond van belydenis? Go back to when you were 17 and 18 and 15 en jou hart was so onskuldig. Maar toch het jy gedink dat al die slechte keuses en dinge wat jy maak, gaan vir die rest van jou leven altyd onskuldig bly. Sometimes we just need to get back to the basics. En dis hoe die Bybel sê, hy sê die koninkryk behoort aan die, kinders. Die wat opreg is. Die wat kom sonder, ek sit, ek hou my kinders baie keer dop, hulle speel by die speelgronde. Hulle het nie een saak of die ander kind wit en swart. My een seentjie se grootste Here is sy Maaikie Woesie, of wat is sy naam? Axel, zwart ook, hy is so cool en hy is so funky en weet jy wat, hulle maak nie saak en kleer maak net nie daar saak nie. Weet jy wat, challenge die Here my op, hy vraag my Matthijs, hoeveel van hierdie goeders wil jy meer deel in die season? Met hoeveel van hierdie dinge is jy bereid om in jou leven te deel? Because if you don't deal with it, as so'n boor die ouwe generatie nie met hierdie ding deel nie, they won't know how to. They can't get out. En waarmee ons sikkel is, ons het nodig om dier die salving van die Here te sê, Here, kom ons breek hierdie ding net los. Kom ons breek hom los. En elke woord wat ons inkom, en partykeer is jy nie net, Resout vanochtend een woord hierdie woord gedeel. Hy het vanochtend een woord gekry, hy sê vir my, hy voel, dat die Here sê, miskien moet jy het gegeven van homself deel. Daar is ons die maaikie. Maar kom net eens uit jou ketings uit, broer. Jy het gepraat van die ketings, waar die ouens in twist het geraak het. Ja, kan julle allemaal my hoor? Dit is een boekie moeilik, die pastoor het my vastgemaak hier so. So vir oggend, ek het nie eindelijk geweet dat die preektitel is dit wat het is vir oggend nie. Toe sê die Here vir my, want ek raak so gefrustreerd met mense wat nie kan voor en toe gaan nie, as gevolg van die change, want om hulle arm is en om hulle bene is en so aan. En ek sê Here, maar pastoor preek elke week, en dan preek pastoor Alwyn, en dan preek allemaal, en ons kry die keys en die sleutels om daai goeders los te maak. So dan haal ons die chains af, weet nie wat is Afrikaans vir die chain, dan haal ons die shackles af, maar dan voel ons nog steeds, ons kan nie vorentoe gaan nie. En die Here sê vir my precies dit wat nou hier gebeur het. Soos wat die goeders nog om jou lyf was, so het ons deur die jare getwist en geturn en saam met ander mense so het die mekaar geraak en oor het getrap en wat ek al. So nou is die shackle af, maar ek verstaan nog steeds, en Here, hoe kan ek nie vorentoe gaan nie, maar dis omdat het nog so om jou lyf gebind is. Ja, dis dit, pastoor. Vanochtend, ek probeer terwille van tyd net dit makkelijk maak, hoe Eddie het so snoeisker gebring, toe weet ek nie of hy wil gehad, dus ons vanochtend besnui, of die ketang losnui nie. Maar nou ja, allemaal wat na die tyd wil kom vir doop, staan op die rechterkant, allemaal wat kom vir die besnijdende, staan op die linkerkant. Eddie sal vir julle uitsorteer. Jy sien, ek wil net vir 'n oomblik net 5 minute nog hee. As ek kom vanochtend by dit, en ek weet is laat, ons het hoender in die oond, en al die dinge wat aangaan. Maar terwyl die Here met my deel, vraag hy vir my die volgende. Hy sê vir my, ons sit met 'n generasie. En van ons sit, ons het 40 jaar terug 'n besluit gemaak.
En ons sit vandag en ons is vasgevang in daai besluite. En ek hoor die Here vir my sê, hy wil die ding kom losbreek. Hy wil die ding kom anders te doen in ons lewe. Hy wil die ding kom ontketting. En die enigste manier ons hierdie ding kan ontketting werklik is ek in vanoggend 'n bultkatter gehad het ek elkeen van hulle losgesny. En baie keer al kom jy los, gaan jy vind dat daar nog steeds 'n manier is van al die maniere hoe jy in hierdie goed betrokke geraak het. Dat jy so vas as ek vanoggend daai ketting by Danel se kant moes vat, ek moes met hom gery het, het ek hierdie klomp ouens saam gesleep tot hulle dood toe. Jare later word ons deur die dood nog steeds gesleep. En dis waarvan Paulus skryf, hy sê, ouens, daar sekere kettings waar ek nie beheer het mee nie. Daar sekere besluite wat ek lankal teruggemaak het. En die besluit wat ek nou gemaak het, is ek besluit om dit alles oor te gee aan die Here. En dan vertrou ek dat die Here my uit hierdie ding uit gaan kom vat. Want ek kan nie meer terug lê op wat my identiteit is. En van ons dink dit is net seks en net drank. Partykeer is dit jou mond, die Bybel praat van jou tong. Die manier hoe jy skinder is 'n baie groot probleem vir die Here. Die manier hoe jy ongeloof het. Die Here het 'n groter probleem met ongeloof as met steel en 'n klomp ander goeders. Wie dit al agtergekom in die Bybel? Dat hy Israel uitbuit oor hulle ongeloof en oor hulle min verwagting en vertroue in God as wat hy hulle uithaal oor al die ander dinge. En vanoggend wil ek vir ons jong mense sê, terwyl ek die geleentheid het om met hulle te praat oor hierdie tipe goeders, dat ek en jy moet nooit ooit by 'n plek kom dat dit wat in ons familie gebeur het, en partykeer het oupa met 'n ding gesukkel en pa met 'n ding gesukkel en nou kom ek en ek sukkel met daai selfde ding wat ons noem of hier meer of last of die manier hoe ons vrouens behandel in ons familie. Die manier hoe ons opkyk na ander kleurige mense, die manier hoe ons na finansies kyk en ergens glo ek, maar ons is maar net armgatte, ons is aan die kant van die spoorweg gebore en ons gaan so bly. God forbid that you walk with that chain without taking it to Christ and say, Lord, but what do you have to say about it? Die hele ding wat Paulus se argument is nie noodwendig dat hy sê dat hy die regte woorde het oor dit nie, is dat hy sê hy sit sy vertroue in dit wat die Here sê en wat die Here doen. Ek wil net vir 'n oomblik ek sluit af. Markus 5 vers 4 sê, because he had often been bound with shackles and chains, and the chains had been torn apart by him, and the shackles broken into pieces, and no one was strong enough to subdue him. Nou hierdie is die man wat die Here ontmoet het by die graf. En toe daar kom, toe hy 1000 demone in hom. En miskien sê jy vir Matthys, my verstaan jy, ek sit nie in 'n fisiese tronk of met soveel omstandighede nie, but you're running around and you won't be captured. En dis wat Paulus se argument is. Ek sit eerder wat ek wil hê julle moet verstaan dat ek sit vanoggend ook in kettings. Either way sit jy in kettings. Jy het 'n keuse hoe jy in hierdie kettings wil sit en deur wie jy daar gaan sit. Sit jy daar as gevolg van jou omstandighede en jy's 'n gevange van Rome, of sit jy daar want jy sê, Here, ek is 'n gevangene vir U. En ek gaan nie. In Handelinge 16, terwyl Paulus bid, toe breek al die kettings in die tronk op een slag, terwyl hulle aanbid, breek al die kettings en niemand hardloop weg nie, want dis nie kettings wat mense vashou nie. Dis baie keer het jy nodig om te sê, Here, ek kies om myself te bind aan U. Ek kies om myself vas te maak aan U. Toe ek teenoor my vrou 'n belofte maak vir my huwelik, toe maak ek nie die belofte op my goedheid, want ek het geweet, nie my pa of my oupas kon dit doen nie. So ek het dit nie gebaseer op die track record van goeie getuienisse of goeie werke wat ons familie het nie. Ek het dit gaan vasmaak en gesê, Here, deur U en U alleen sal U my die vermoë gee om vir hierdie vrou 'n man te kan wees en my woord en my eer in plek te hou en hom met die grootste respek, liefde en integriteit te behandel, sodat ek haar droom en visie as my verantwoordelikheid sal vat om dit uit te leef. En sodoende saam te vertrou dat dit wat U saamgevoeg het, U ook my droom en my visie sal uitleef. Ek en my vrou is nie in 'n kompetisie teenoor visie en wie lei en wie's baas en dit nie. Ons het in 'n plek ingekom waar ons eenheid meer belangrik is oor wie reg is. Ons is in 'n plek in ons lewe wat ons vir die Here vra, Here, kom genees ons en vat ons in hierdie seisoen in, want ons is albei so verleë. En alhoewel sy die perfekte voorbeeld gehad het, en haar pa is nou 45 jaar getroud, sit sy en sy sê, maar sy weet nie wat te doen nie. En weet jy wat, ewe skielik vind ons onsself in 'n harmonie, in die huwelik, waar ons kan sê, Here,
ons kort u. Heilige Gees, ons kort u. En ons finansies, ek wil vir jou sê in die seisoen, as jou finansies nie gejuk is aan die Here nie, dan het jou onewige juk. Wat sê ek vir jou? Meneer, jou besigheid is nie joune nie. Jou salaris is nie joune. Maar Matthys, ek het hard gewerk daarvoor. It doesn't matter. It's not your own. En vanoggend ek vir jou baie sleg en is God vra nie vir 10% nie. Hy vra vir alles. Amen. Dis eers wanneer jy jouself begin juk en ketting met wie Jesus is, dat God iets nuuts in jou hart kom doen. Die grootste leen wat ons mense vertel het is, dat die evangelie verniet is, en daarvan af moet jy niks verder doen nie. Die evangelie is verniet, maar het sal jou alles in jou lewe kos. Het sal jou gesin kos, het sal jou keuses kos. Die Bybel sê, ken hom in al jou weë. Die probleem is, ons het bang geraak om te bid, want ons vertrou nie God sy oordeel oor ons saak nie. Ons is bang God sê vir ons, ons moet iets doen en het maak nie sin nie. Soos bijvoorbeeld, gaan vra om verskoning. Amen. En ek wil nie vanochtend die beweeg van die Heilige Gees die vloei van dit kom breek nie. So vir 'n moment verder wil ek vir jou vra, hoe lyk jou commitments teenoor dit wat die Here wil kom doen in hierdie season? Wat is die Here besig om met jou en jou gesin te praat oor? Wat is dit wat jy so ernstig beklei dat jy nie kan aanvaar dat die Here iets niets vir jou wil doen nie? Die skrifgedeelte op my agterkant in Jesaja 61 sê, the Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to bring good news, and in sy has told me to preach to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim a liberty to the captives, and an opening for the prison of those who are bound. Het is interessant dat hy sê, gaan bind op hulle harte, trek hulle harte by mekaar, gaan gee weer vir hulle hoop. Dan sê hy, dan kom hy, dan sê hy, a liberty, die woord liberty beteken om jou absoluut vry te maak van dit wat jy op die oomblik heers. Om jou heeltemal vry te maak van dit wat op die oomblik jou baas is, wat jou beset. Lees die week, lees ek 'n skrywe van iemand wat vir my sê, kan 'n Christen 'n demoon hê? Ja, hy kan. Ons sien dit. In praktijk sien ons hoe mense sukkel met die demoniese mag. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, dis nie bose owerhede van die lig. Weet jy wat wil die Here kom doen? Die Here wil nie weet wees en jou kom reg ninja nie. Hy wil jou kom reg lief hê. Hy wil iets in jou hart kom doen for his purpose and for his glory. Amen. En hier kom Jesaja en hy sê, a opening of the prison to those who are bound. Weet jy wat glo ek, wat het Paulus gedoen? Terwyl hy in Filippense sit, in hierdie paradoks, toen onthou hy die eerste preek wat hulle sê Jesus gepreek het, as 'n seun van 12, toe preek hy hierdie skrifgedeelte. En hy sê vir hulle, my vader het my geordineer om hierdie woord te bring, en om almal se harte vas te vat en by mekaar te trek. En as ek hulle harte by mekaar trek, gaan ek vir hulle hoop gee. Sodat hulle nie meer gevangene is van hulle omstandighede nie, maar kies om gevangene te wees van my. En dis hoekom ek vir jou vanoggend begin het om te sê, God's compelling me in this season, not to live a life for myself, but for him. For his glory. For his kingdom. For his sake. Amen. En luister hierso vers 2. To proclaim the year of the Lord's favor and the day of the vengeance of our God. To comfort all who mourn. To grant to those who mourn in Zion, to give to them a beautiful headdress instead of ashes, the oil of gladness instead of mourning, the garment of praise instead of a faint spirit, that they may be called the oaks of righteousness. Hierdie boom hier agter, as jy vanoggend uitry, kyk hierdie boom hier agter. The oaks of righteousness, the planting of the Lord, that they may be glorified. Wat hy sê is, hy sê as jy hierdie dinge kan vasmaak van wie en wat Christus in jou lewe is, sal geen omstandighede jou onderkry nie. Niks gaan jou onderkry nie. Maar wat jou gaan deurdra is die feit van die saak dat jy weet wat Christus van jou sê. Vanoggend wil ek jou uitdaag op die volgende basis. Ek gaan vanoggend 'n uitnodiging doen. En ek wil nie, jy moet staan as jy niks goeders het nie. As jy nie vanoggend 'n redder nodig het nie, bly sit.
Je hoef nie te staan, want allemaal staan. Maar als jij vanochtend al sit en sê, Heer, ek het iets waarvan ek moet vrykom, gered word, ek moet loskom, dan wil ik jou uitdaag om vanochtend saam met mij te staan, want weet je wat sê ek in die season? Heer, ek wil u woord sien manifesteer. Ek het nie begin van die jaar gesê, Heer, kom doen een ding in my seisoen wat heeltemal anders is. Esegiel 37, en gint nie wees nie terwille van die tijd. Kom hy, en die profeet sien een tom dooie bene daar lê. En die Heer sê vir hom, wat sien jy daar oor? En hy sê vir hom, profeteer oor daai bene, dat het kan lewe. En die enigste manier vir jou vanochtend, om te verander wat in jou lewe aangaan, is om oor dit te begin praat en oor dit te profeteer. Is to confess God's glory over it, and to declare, Lord, that I won't be bound by my circumstances, but I'm bound by Christ. En dan vir die vijand te sê, jy sien dit wat jy gedink het, wat my gaan doodmaak, gaan dit wees wat my promote. Gaan dit wees wat God gaan gebruik in die seisoen. Want ek gaan nie neergedruk raak en moeilik raak nie. Elke keer as ek hier aan gaan dink, gaan ek net begin prys. Roko toro robo shararabanta dabasa. Want Johannes 8 praat van en hy sê, if the Son has set you free, you are free indeed. Jy sien, nou verstaan ons iets in die context, in die dag, in die tijd, in die uur waarin ons ingaan. And we understand that we are chained by the grace of God. And God is taking us into this season, and we will not do it, nor through power, nor through might. Want as ek vanoggend vir hulle gevra het, breek jouself uit die ding uit. Sê ek nou vir jou, die kans dat hy die ander ou seer gemaak het, voor of achter hom, was groter, because hurt people hurt. And the only way that you can bring gentle deliverance to your children is by stepping out, even at the age of 60, 70, is om uit te stap en te sê, Here, ek kort u. Ek kort in die seisoen. Dis wat ek nodig het. En dis wat die deurbraak gaan bring. Amen. Daarom wil ek praat van die volgende generatie. Ek wil praat van die manne en vrouwe van God. Wat nie gaan stop by hoofstuk 28 in die Bybel nie, maar wat aangaan en sê, Here, we want to go beyond the chapter 29s. Those who say, Lord, it's our season. It's our season that business might look different. Dis my seisoen dat my gesin, dit wat my paal gedoen het, Here, ek vergewe hulle. Maar dis hoe my gesin moet lyk. Here, ek gaan die vrou wees van my man. Not through power. Through the grace of God. Julle kan nie mooi dit sien nie. Acts 29. Acts 29 praat van die volgende generatie wat gaan opstaan. Die generatie wat weier om op te gee, want hulle het een woord gehoor van God. Die generatie wat sê, Lord, we believe the word and will be counted to us as righteousness. Die wat opstaan en sê, Here, hier is my seisoen. Ek was nie daartoe, Abraham sy kind moes doodmaak nie, maar ek wil dit in die seisoen doen. I want to count all things lost. But the surpassing knowledge of knowing Christ, that's what I need. Kom, ons sluit vanochtend net ons hoofde, net al waar jy sit. As jy vanochtend wil opstaan, as jy vanochtend sê, Here, ek het die genade nodig, Here, ek moet opstaan uit die dinge, ek moet uit die gat uitklim, Here, ek is so insecure, so onzeker, en jy wil vanochtend een profetiese actie vat om op te staan, hoekom daag ek jou uit om op te staan? If there's action, it means there's faith. Wil ek jy vanochtend al uitdaag om op te staan, te sê, Lord, we need to be this generation, we can't speak this thing anymore, we need to declare something that will be in season. Because I need to be yoked with Christ. I need to be yoked with Christ. Here, ek kan nie dieselfde bly nie. Maar Matthijs, ons lieg en bedrieg en steel en beding is allemaal so ver as het ons gaan. Matthijs, ek het net die een area, ek het hoogmoed in my hart. Matthijs, ek is jaloers. Ek weet nie, ek is jaloers. Ek kan nie gaan slaap voordat ek my man sy foon vat en deur sy WhatsApp lees. Wat is dit vanochtend wat die Heere jou van wil vry maak? Matthijs, ek is bang. Ek is bang vir my ore. Ek weet nie hoe die ding te doen. Ek weet hoe gaan my finansies my deur trek nie. There's a new generation that's rising up. Dank Jesus. Matthijs, ek sukkel met depressie. En eindelijk voel ek op my lewe vat. Not through power, but through the Spirit. Want hy is my hoop lê
ek is bang die Here sê vir my, ek moet ophou met hierdie ding, wat as ek nie kan ophou drink nie, wat as ek, jy het dit nodig om oor te gee aan hom. This morning, it's all about him. Kasharadapopo, setatardapo, sukotianta. Ek voel vanochtend vir jou uitdaag, sit jou hand net vir my op jou hart, jou rechterhand op jou hart. Hy vanochtend dat jy net soos jou hand op jou hart sit, net bewus word oor die Heilige Gees wat in jou hart praat. Hoor vanochtend hoe hy vir jou wil kom sê, ek kom verseker jou vanochtend. Ek kom verseker jou. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Shoko tororo po shata tarda papa. Shututuko sarara papa shololo popo. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dit moet jou hoof gebuig. Here Jesus, vanoggend kom bid ek, Lord, I pray for your sons and your daughters. Lord, this is the generation so in need of such a great cry. But they're not sitting this morning. They're standing up to say, Lord, I need to shout out. I need to confess that I need Jesus. En daar wil jy vanochtend opstaan in die area, net vir 'n oomblik bely net en sê net, Heer, ek het U nodig in die area. Wat ook al dit is, vanochtend is die Heere die kenner van die hart en die proever van die niere. Verklaar vanochtend, where you need Him. Lord, I'm so afraid of my finances. I'm so afraid that my mother-in-law won't accept me. Lord, I've disappointed so many. Lord, I'm scared of failing. I'm scared of not being approved by men. Shata tarda baba sukotianda. Sokotianda da baba sululubondo. Ko shata tarda baba sululubondo. Dank Jesus. Vanoggend bely net vir die Here en sê vir die Here, Here, ek nooi U vanoggend in my hart in. Ek vra Jesus dat U my sal oortuig van my geregtigheid in U. Here, dat ek sal kan staan, dat ek sal kan uitgaan en 'n getuie kan wees. Vader, ek aanvaar vanoggend dat U breek vanoggend die juk van my af. En dit wat U vanoggend nie wegbreek nie, sal ek 'n getuie van wees van U goedheid en van U guns. Dankie Here dat ek vanoggend myself oorlewer aan U hande en dat U geregtig is en dat U vir my is en nie teen my is nie. Ek roep U aan, want U is die God van Abraham, van Isaac, van David en van Matthys. En daarom weet ek dat U vanoggend ook my God is. U is myne en ek is U sin. En Vader, ek roep vanoggend, want ek weet dat ek het 'n hoopvolle toekoms en dat niks op hierdie aarde my sal kan keer, sodat die belofte en die profetiese woord tot vervulling sal kom nie. Ek stap vanoggend uit in geloof, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur die leiding van die Heilige Gees, gee ek myself oor in die hande van 'n lewendige God wat red en oprig tot sy glorie. Here, doen dit in my lewe wat U wil doen. Nie my wil nie, Here, maar laat U wil geskied in Jesus naam. En Here, of ek vrykom of nie, wat ek sal kies, weet ek nie. Maar ek gee my oor aan die kosbare naam van Jesus. Amen. Amen. Papa Vader, Here, so los ek elkeen van die mense vanoggend met die diep oortuiging van wat Christus wil kom doen. Here, kom werk in hulle harte om te doen na U wil en U welbehaag. Here, vanoggend stem ek saam met hulle oor elke verwagting, elke droom, elke ideaal. En ek verseël dit met die beloofde Heilige Gees en met die salwing. En toe U by die centurion kom, toe sê hy vir U, spreek net 'n woord. Want hy is 'n man van autoriteit onder autoriteit. Vanoggend spreek ek die woord en ek verklaar dat dit is so in elke een se hart in Jesus naam.